Welkom by Ekerk Lewendig die podcast. Dankie dat jy vandag saam met ons dieper kom dink oor Jesus en die Bybel. Ons hoop dat die boodskap jou sal inspireer, jou geloof versterk en dat jy sal sien hoe Jesus in jou lewe werk. Geniet die boodskap. Ons strand vandag stal by die tema van genade wat effektief en aktief aan die werk is en by die twee dinge wat glad nie in die hemel kan gebeur nie. Kom ons bid saam. Here baie dankie dat ons die voorreg het en die verantwoordelikheid om in U naam saam te kom. Laat U naam geheilig word. Amen. Daar's een groot ding wat nooit in die hemel kan gebeur het nie. Ek praat van die kruis. Die kruisiging kon nie in die hemel gebeur nie. Die kruisiging se plek is die aarde. Die kruis is opgeslaan op vyandelike terrein. Dit is opgeslaan in die donker. Dit is vir die verkeerde mense bedoel. Die kruis is Jesus se doodloopstraat. Die kruis is die plek van verwisseling waar Jesus ons status gevat het en sy status met ons gedeel het. Die kruis is die plek waar alles nuut gemaak is, oorgemaak is, waar God oor en voorbegin het. Dit is die kruis kruis is die plek van redding en dit is bedoel vir sondaars vir die verkeerde mense. Daarom kan die kruis net op die aarde gebeur. Genwonder nie dat Paulus skryf in Kolossense hoofstuk 2 vers 14. Ehm um, elkeen van ons het 'n rekening wat betaal moet word. Wat ehm um, en dat ons almal sit met hierdie slegte skuld en God het hierdie slegte skuld uit ons hande kom vat. Nou staan dit nie meer teen ons naam nie. Ons rekening hang nou aan die kruis. Jesus wat aan die kruis gesterf het, het al daardie skuld vir ons betaal. Die kruis is die afbetaalplek, die speelveld gelykmaak plek. Die kruis het alles nuut gemaak. En daarom is die kruis hier op aarde ingeplant. Daarom het Jesus aan die kruis plek verwissel met al die sondaars. Daarom het hy ook in jou plek en in my plek kom doodgaan. Die kruis maak alles nuut, dit vertel Paulus. Die kruis is die plek wat nie maar net 'n aanbod maak nie. Die kruis is nie maar net ehm um, jy kan dit vat of nie. Dis regtig die die enigste plek waar verandering tussen God en mens gefasiliteer word en waar dit plaasvind. Die kruis maak alles nuut. Kruis is genade. Genade het 'n naam, Jesus Christus. Die kruis het 'n plek wat ehm um, hierdie genade uitdruk. So genade en die kruis is sinoniem. Maar die een ding van genade, dit is nie afgehandelde gebeure nie. Dit wat baie mense oor genade dink dat dit 'n afgehandelde transaksie tussen God en mense is, is gewoon nie waar nie. God is genadig. Hy is genadig en daarom doen hy genade en daarom is die kruis die bewys van sy genade. Maar God hou nooit op genadig wees nie. Dit is wie hy is. En genade is altyd effektief en oral. Genade laat my nie maar net so lewe soos wat ek gelewe het nie. Dit vat my waar ek is en verander my om te wees wie ek moet wees in God se teenwoordigheid. Genade herstel, genade aktiveer, genade is lewenslang aan die werk. En daarom is die eerste baie belangrike punt is wat ons vir mekaar moet sê, naamlik dat genade die kruis nodig het en dat die kruis aarde nodig het. Die kruis kan nie in die hemel gebeur nie. Jesus moes mens word. Dan is die tweede punt dat genade ook die aarde nodig het om geleef te word. Genade het die aarde nodig, het mense nodig wat dit ervaar het wat dit moet gaan uitlewe. Genade verander ons. Paulus skryf vir die Efesiërs in Efesiërs 2 vers 10: God het ons gemaak, hy het ons bestem om die goeie werke te doen waarvoor hy ons geroep het. Jy kan nie goeie werke in die hemel gaan doen, die soort goeie werke waarvan die Bybel praat wat ander mense se lewens moet verander nie. Jy het die aarde nodig daarvoor. So die aarde het 'n kruis nodig en die aarde het genadig dis nodig wat dit gaan uitlewe. Genade wat jou nie verander nie, is nie egte genade nie. Genade wat mense in sonde laat lê en voortploeter, is nie hemelse genade nie. En daarom, daarom doen genade iets met mense nog altyd. 'n Klassieke voorbeeld vir my is koning Dawid, uh in die Ou Testament. Kyk, hy was 'n tawwe ou, 'n mans man. Hy het uitgehang met 'n klomp rowwe manne. Ek lees in 2 Samuel 2, 22 2 Samuel 22 van Dawid se vriende, sy helde, sy dapper manne. En onder hulle is daar 'n man met die naam Benaja. Wat 'n eyster. Daar word vertel van Benaja dat ehm um, dat hy op 'n koue sneeuige dag in 'n put afgeklim het en 'n leeu doodgemaak het. Maar nou ek wil nie eers op 'n warm dag in 'n put afklim en 'n leeu doodmaak nie, wat nog te sê is sneeuige dag. Dis Banaia, dis Dawid se vrinne. En tog het hierdie einste Dawid het hy genade geproof uit sy sonde oomblikke gehad. Maar het ook genade geproof. En daarom sien ek genade beteken jy loop met 'n uitveer. Jy leef met 'n uitveer wanneer genade jou tref soos dit Dawid getref het. Um ek lees in 2 Samuel 16, ek lees sommer uit die boodskap daatu hy moes vlug vir sy seun Absalom. Jy onthou daai tragiese ding. Af vanaf 2 Samuel 14, hy moet vlug vir sy eie kind uit Jerusalem. Hoordat, hoordat hy dan ehm um, as hy uit die stad uit pad gee, ek lees toe hy by Bogurim kom, het um, een van Saul se familielede uit die dorp gekom. Sy naam was Simei. En sommer met die uitkomslag het hy begin om vir Dawid en sy amptnare te vloek en met klippe te gooi en hy het vir Dawid geskryf voet sê ek jou moordenaar jou lafent die Here betaal jou nou terug vir alles wat jy aan sulse mense gedoen het en hulle doodgemaak het die Here het nou vir Absalom koning gemaak in jou plek en jy's in die moeilikheid omdat jy 'n moordenaar is abisaai die ehm um, een van Dawid se se groot vegters sê waar kom hierdie dooie hond daaraan om my koning so te vloek laat ek so toe gaan en sy kop vir hom en mekaar slaan en alweer Dawid. Dawid sê miskien kan hierdie vloek in 'n seën verander. Hy sê um dalk sien die Here dit raak en laat hy iets goeds vir my gebeur in die plek van hierdie vloek. Dan stap Dawid weg. Jy sien dis wat genade met jou doen. Dit maak jou naïef genoeg om te vergewe. Dit maak jou vry genoeg om te vergewe. Dit maak jou dapper genoeg om te vergewe. Maar dan Later in 2 Samuel 19, dan kom Dawid terug in Jerusalem en sien my weet hy het die koning vervloek en nou is hy nie net in moeilikheid nie, hy is 'n reuse moeilikheid. Jy vervloek nie die koning en kom weg daarmee nie. Wat doen hy dan? Hy het op sy knieë voor Dawid neergeval, hierdie ou. En hy vra: "U Majesteit, moet tog nou nie die verkeerde ding wat ek oor u gesê het te my hou nie. Ehm um, vergewe my." Ehm um, ek het 'n vreeslike fout gemaak en ek kom nou om u te verwelkom terug in die stad. En dan wil Absai hom weer by kom en hy sê ehm um, moet Simai nie doodgemaak word nie. Hy het die koning vervloek. En dan sê Dawid, vandag sal daar niemand doodgemaak word nie. Ons spaar Dawid se lewe. Jy sien dis wat genade moet te mens doen. Dit maak dat jy met 'n uitveer lewe. Dit maak dat jy oor in voorbegin dat jy mense nog 'n kans gee. Dat jy hulle regtig 'n tweede keer op jou skouers stel. Dawid kon vergewe. Dawid kan met hy uitveer lewe omdat hy die God van genade ontdek het. Tussen al sy harde hartheid deur, tussen al sy rowwe diamantgeit deur, het die Here hom genoeg geskuur om met genade te werk. Genade maak ook bytydkeer dat jy jou vinger van 'n sneller afhaal as jy iemand kan doodmaak. Letterlik Franz Stiegler was 'n vegvlieënier van die Duitsers in die Tweede Wêreldoorlog. Ek dinks al rondom 1943 word een van die Duitse stede Bremen onder Amerikaanse bom, bomwerpers word aangeval, B17s. En en Stiegler sien op 'n stadium een van die B17s wat al reeds aan vlarte geskiet is deur die lugweer en hy vlieg nader om die doodskoot te gee op hierdie vliegtuig. Net voordat hy die sneller trek van sy masjiengewere sien hy die kruis wat hy in sy vliegtyg het van Christus en hy besef eweskuielik in daai oomblik hy kan dit nie doen nie en uiteindelik gaan vlieg hy in formasie saam met die B17 vlieg saam met die B17 tot buite Duitse lugruim en keer terug na sy basis Eers in 1980 kom uh, uh, die storie aan die lig Stiegler het intussen in Kanada gaan bly en een ding lei tot 'n ander toe die verhaal uitkom en hy ontmoet die Amerikaanse B17 bomwerper se kaptein um, 'n man met die von Brown en hulle word goeie vriende tot en met 208 toe hulle albei dood is kan jy dink sy geloof het een aand gemaak dat toe hy kom hy nie geskiet het nie uit die sneller gelos maar partykeer al mense nie die vinger van die sneller af nie vra vir Stefanis In handelinge hoofstuk 7. Ek lees Handelinge 7 vers 59. Terwyl die klippe op Stefanus neergegreun het, het hy gebid. Here Jesus, neem my nou na U toe. Toe hy op sy knieën neergeval en hard uitgeroep, Here moenie die sonde teen hierdie mense laat tel nie, vergeef hulle. Dit was Stefanus se laaste woorde. Hy het hierna in mekaar gesak en is op die plek dood. As jou laaste woorde is vergeef hulle, het jy die genade van Jesus goed geproe. Dit was Jesus se woorde aan die kruis. Dit was sy knegs se woorde toe hy self sterwe. Vergeef. Vergeef. Jy sien, die aarde het te kruis nodig. Die kruis kan nie in die hemel gebeur nie. Maar die aarde het begenadigdes nodig. Jy kan nie in die hemel vergewe nie want daar is nie vergifnis meer nodig nie. Jy kan nie in die hemel mense help nie want Jesus het hulle daar volledig gehelp. Maar hier op aarde is genade nodig. Is begenadigdes nodig wie se lewens verander het. Soos Paulus in Galasiërs 6 skryf. Onthou jy Galasiërs 6 vers 2? sien raak wanneer ander gelowiges swaar kry en help hulle. Tel hulle probleme op jou skouers en dra dit vir hulle. So doen jy presies wat Christus van julle verwag. Dit is sy wet dat jy elkeen mekaar moet lief hê. Dra mekaar se laste. Dis wat 'n begenadigde doen. Daar's er altyd plek op jou skouers vir nog iemand. Altyd nog iemand wie se laste jy kan dra. Ek uh, onthou ek het 'n ruk gelede by 'n kerk gepreek en die aand laat toe uit later toe ek uitstap na my motor toe, toe sien ek hoe 'n ouer persoon iemand in 'n motor intel ek was te laat om te help maar ek het gesien dis 'n pa wat 'n gestremde kind het wat hy in die kar ingetal het wat 'n groot seun is en ek sê vir my ek is jammer ek kon nie help nie dit is seker moeilik om so hierdie seun so mooi in te tel en die oom het met liefde in sy oë gekyk en vir my gesê hy's nie swaar nie hy's my kind Dis wat gebeur as jy mense se laste dra. Andersal is dit swaar nie. Dan doen jy dit net. Dan is hulle ligter as wat hulle gedink het hulle is en ook ligter op jou skouers. Genade maak dat die wêreld anderster is. Dat asiemie 'n tweede en 'n derde kans by Dawid kry. En jy kan in daai verhale gaan lees van Meffiboset ook, e van die kleinkinders van Saul wat dieselfde kanse moet Dawid vat en elke keer kry hy by Dawid genade genade maak dat baie keer 'n vinger van 'n sneller afgehaal word soos Frans Stegler gedoen het en sy vriend um Braun se lewe gered word en hulle vriende word genade maak dat dat jy 'n las dra wat eintlik nie drabaar is nie Galasiërs hoofstuk 6 genade maak dat jy baie keer 'n wêrelddroom het soos um, en die groot vrou Francis, sy het weer Cabrini wat tussen 1850 en 1917 geleef het. Sy was 'n non in 'n klein orde. Maar toe spring sy in na Harlem en in New York en sy uh, begin kinders en mense wat arm is, wat, maar veral kinders in kinderhuise kry. En uiteindelik bou sy 'n orde begin wat arme mense kan versorg en kinders kan help. En sy probeer om met die paus te praat sewe keer en dit het misluk. En uiteindelik het sy 'n persoonlike gesprek, 'n audiensie met hom gekry. Sy het vir die Paus gevra, ehm um, en hy sê toe Val, wil jy 'n wêreldorde begin? Toe sê sy vir die Paus, nee, sy ehm um, wil nie net die wêreld verander nie, haar droom is nog groter as dit. En uiteindelik het hierdie vrou ter duisende kinders se lewe verander omdat sy net nie nee verantwoord gevat het nie, omdat sy nie die stikkindheid van die wêreld kon uitstaan nie. Omdat die hart van Christus in haar binneste geklop het, het sy haar hart gehad vir mense in nood, vir mense wat ly. Genade, genade die aarde nodig. Die aarde het begenadigdes nodig. Die aarde het vir jou en my nodig, verskilmakers nodig. Dis baie keer so naïef genoeg soos Dawid om Siimeie keer op keer te vergewe, maar aan te hou. Genade werk moet uitgevoer word. Dis soos om 'n vinger van die sneller raaf te taal as jy kan skiet. Dis soos om as die sneller plaag getrek is te sê Vader, vergeef hulle. Dis soos om te sê op my skouers is daar nog plek. Ek ek voel nie jou gewig nie, ek kan jou help dra. Dis soos om die wêreld te verander soos Fransis hy weer Kabrini gedoen het. Dis soos om te sê ek het nog nooit my nuttigheidswaarde verloor nie al as ek ouer al het ek net een hand om iets mee te doen alles as ek met een persoon vir die Here is daar nog 'n rol wat hy wil speel deur my genade het gekom om die wêreld te verander mense noem dit die kruis genade het 'n naam Jesus Christus en 'n adres Golgotha genade het baie ander name jou en myne onder andere die begenadigdes van die Here, die uitgestuurdes van die Here om met 'n uitveer van vergifnis te lewe, moet breër skouers te loop om um, die wêreld te wil verander en om net een ander persoon te gaan dien. Dit is die roete waarvoor die Here ons roep. Dis die roete waarvoor die Here jou en my roep. Kom ons bid saam en vra dat hy hierdie roete sal afdruk in ons elkeen se lewe. Dankie Here. Dankie my begenadig het. Dankie dat U my gered het. Dankie dat die Aarde 'n kruis het en dat daar vir my ook 'n plek is by die kruis. Dankie dat U my ook uitstuur want U het ook begenadigdes nodig om met U liefde te lewe. Maak my een van die kinders wat met oorgawe leef in Jesus se naam. Amen. Wat 'n vreugde om saam met jou te kom reis. Vrede vir jou. Dankie dat jy vandag saam gereis het. As die boodskap vir jou iets beteken het, stuur dit gerus aan aan ander. Om meer uit te vind oor Eekerk, besoek ons by www.eekerk.org. Tot volgende week. Eekerk. Jesus sigbaar, voelbaar, verstaanbaar.